But really, America doesn't have any interest in the actual victims of calculated persecution. People like, say, the whites of South Africa, hundreds of whom are killed every year in acts of calculated violence against them. The third largest political party in South Africa proudly campaigns by singing about murdering all whites, seizing everything that they own and everything that their ancestors struggled for centuries to build. Seriously, South African mobs routinely find isolated farms in South Africa, and then they break into them, and then they butcher the inhabitants. Not to steal anything, no, not to provide for themselves, not to support their families, no, simply because they love the torture and they love the killing. South African farmers banded together to arm themselves and protect themselves. So in response, a South African court ordered that they have 300,000 guns confiscated from them. Because, yeah, as always in genocidal and totalitarian states, self-defense is illegal. Think you're immune? See Kyle Rittenhouse. Now, if we needed a regime to topple for the sake of actual justice, the race hatred-based regime in South Africa would be the perfect place to start. But it'll never happen. No, instead, we prop up their violent and insane anti-white policies and killing, which have now caused so much damage that South Africa literally can't keep the water running or the lights on. That sounds like the summer of 2020. But fortunately, even if America hates the Boers, the white farmers of South Africa have not been completely abandoned, thanks to Russia. In Russia, right now, plans are afoot to build an African village about halfway between Moscow and St. Petersburg. And really think about it, it's the perfect pairing. Russia has unlimited land, but it needs people. And who better to fill that land than incredibly talented and industrious people like the South African Boers? The goal is to attract up to 3,000 Boers, but if this works, the program will be expanded to resettle Boers all over Russia. Russia publicly says that they hope to attract conservative-minded people who are fans of Russian values like Christianity and the family. This is the kind of asylum that America used to offer the world. We were the ones who took in persecuted, hardworking Christians. That's why America has the Amish, the Mennonites, the Quakers, the Baptists, and more. But today this country has changed. So now instead Russia is stepping into the gap. Why are we supposed to hate Russia again? Oh, that's right, because one day Vladimir Putin just woke up and suddenly decided to be a war criminal and invade Ukraine. No, we hate them because Vladimir Putin rejected the one world governance that's coming our way. We hate them because Putin kicked the criminal central banking cabal, the Rothschilds, out of his country. We hate them for their nationalism and for their values and for their faith. We hate them because they remind our elites too much of what we used to be when we were a great country. Lauren Witzke is the executive producer here on the Stu Peters Network. She's had a lot to say about all of this, and she has more to say about it now. What say you? Well, here's the thing. Russia is becoming what America should have been. And if you watch, they were very smart. Putin was very smart in selecting who he allowed into his country. Now, these South African white farmers are very productive people. They're self-efficient. They're going to make Russia great again, essentially. Hartlike goeie dag luisteraars en kykers, baie welkom by hierdie kanaal en ek hoop en vertrou dat dit met julle almal goed gaan onder omstandighede. Ons het 'n goeie naweek agter die rug in ten opsigte van 'n vergadering. Ek het dit in die verlede 'n beraad na verwys, maar ek dink dit was eerder 'n vergadering as 'n beraad. Dit sal nou deur 'n HK statiese ontplooiingsberaad opgevolg word. So die naweek het meer gegaan oor die logistiek rondom die ontplooiing van al die statiese hoofkwartier personeel van Suidlanders. En ek wil vir u bedank vir u voorbidding, want dit het goed gegaan, ons is dankbaar, dit het baie goed gegaan, ons het slaapplek, al die geriewe en alles wat daarmee saamgaan vir die hoofkantoor personeel, wat dan in die hoofkantoor staties dan nou sal deelneem. So ja, baie dankie vir almal wat ver gery het en dit bygewoon het. Dit was regtig net soos verlede naweek waar ons die Kaapse gebiedsberaad gehou het. Dit is Foxtrot gebied, word na verwys. En ek wil vir u sê, ek was regtig soos met al die gebiedsberade
was ek aangenaam verras, en veral met die kommunikasie van die Foxtrot gebied. Dit is nou die gebied min of meer daar teen die Weskus op. Ek gaan maar net min of meer sê, ek gaan nie akkurate plekke gee nie, maar kom ons sê tot by Springbok, 'n bietjie suid van Springbok, maar hoe dit ook al sy, van daar af tot in die Kaap, van die Kaap af, Montetjie, Robertson, Ladysmith, daai sentrale, noem dit maar Kaap tot by die Kaap, sentrale Karoo, Weskaap, en dan ook van die Kaap af tot ander kant George, is die radiokommunikasie van 'n uitstaande gehalte. So ja, baie dankie, dit was regtig 'n riem onder die hart. En weer eens dankie vir almal wat ons in gebed opdra. Hierdie naweek wat kom, is dit weer Vrystaat toe. Dan gaan ek gou daar bywoon, want Charlie gebied, Walde hulle, gaan nou weer 'n kommunikasie oefening hou die naweek en ook ander aktiwiteite. So ons vra deurentyd vir u voorbidding, laat ons die ark, die tuig, wat ons in plek moet kry vir wanneer, nie as nie, wanneer dinge skeefloop, dat ons u kan help so ver dit menslik en met wat tot ons beskikking is, u kan te hulp staan. Vrouens, kinders, bejaardes en almal daarmee saam. U het nou saam met my na Stew Peters se video gekyk, ons het hom nou gekyk, en eerstens wil ek net sê, baie dankie Stew, vir die absolute, gefokuste, gedissiplineerde, professionele en vreeslose stryd wat jy voer vir die patriotte wêreldwyd, vir die behoudendes wêreldwyd, vir die konservatiewes wêreldwyd. En ons verstaan waar jou vreesloosheid vandaan kom, want jy vrees net God. Jy's 'n godsvreesende mens en hou dit so. Ons bid almal vir mekaar dat ons hierdie stryd vir ons naastes, vir ons kinders, se kinders sal bly voer. Stew, baie dankie. Baie dankie vir die tyd wat jy dan ook op jou program afgestaan het vir die situasie rondom ons volk hier in Suid-Afrika. En dit gesê, luisteraars, kykers, dan wil ek so ietsie sê oor waar staan Rusland teenoor die boere, die landbouers, maar nie alleenlik die landbouers nie, ook die van ons wat onder hierdie verdrukking en onderdrukking gebukkend gaan. Nou, een ding wat ons baie mooi moet verstaan is dat ons het dit nou in die verlede al gesê, ons almal weet en verstaan dit, en is duidelik dat ons sien hoe Amerika, Engeland, Europa nou al hulle bondgenote bymekaar maak, die wat op die draad sit, as ons dit so kan sê, probeer werf vir die westerse bondgenootskap, noem dit maar so, en dan Rusland, wat die toonaangewer is, duidelik in Esegiel sê het vir ons baie mooi in Esegiel 8 en 39, Rusland sal die leidende figuur, land wees, in hierdie tye wat nou kom. En ons sien dit met ons oë, reg voor ons. Maar ons gaan nie op dit ingaan nie, dis nie die punt nie. Die punt is, daardie mag Rusland ook aan sy kant, China, probeer weer hulle bondgenote uitbrei, so hier's 'n getoutrekkery. En duidelik in Suid-Afrika, luisteraars, hier by ons is dit nie moeilik om te sien nie, want ons weet mos nou in 'n vorige video, en koffietyd en 'n klomp mense het debatte en podcasts en wat ook al gedoen, gevoer, om hierdie toutrekkery dan nou, van Rusland, aan die een kant China, daardie bondgenote, vir Suid-Afrika, en dan natuurlik Amerika se Victoria Nuland wat hier was, wat nou aan die ander kant van die tou trek, Brittanje wat ons al 'n volledige video gemaak het, en net punte aangeraak het, van hoe die Britte weer baie betrokke in Suid-Afrika gaan wees, in hierdie situasie, wat hom voordoen. Dit gesê, moet ons mooi verstaan, ek dink, dis baie duidelik uit Rusland se uitnodiging. Luister, boere, kom Rusland toe, kom boere hier. Ek dink dis genoeg gesê, om te sê dat Rusland het dan nie 'n slegte verhouding. Jy gaan nie vir iemand nooi na jou land toe, as jy met hom slegte verhouding het nie. Maar ons moet verstaan, dat die boervolk, ons volk, speel polities geen rol eintlik in Suid-Afrika nie. Ek meen, soos die Engelsman sê, call a spade a spade. Gaan tel net, my pa het altyd gesê, man, jy moet net kan tel. So in 'n verkiesing, die kans dat die boervolk in 'n verkiesing, ons volk, in 'n verkiesing, ooit weer, noem dit maar,
vryheid, onafhanklikheid, nie 'n ballingskap nie, noem dit wat jy wil, gaan kry. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik. So, daar's genoeg profeseë wat sê en vertel en voorspel hoe dit sal gebeur, maar dit daar gelaat, dis nie die punt nou nie. Die punt is, ons kan in dit sien dat die Russe is die boervolk, die boere nie sleggesind nie. Maar ons moet baie mooi verstaan, omdat ons nie polities regtig 'n rol speel of kan speel nie, moet jy onthou dat Rusland kan nie, dit is nou soos om 'n klein ouetjie se party te vat teen 'n groot ou. Jy wil graag die groot ou se sin hê, met ander woorde die land, die regering. Hier's 'n verkose regering, of ons van hom hou, of ons wat van hom sê, maak nie saak nie. Hier's 'n verkose ANC regering, wat tans in regering is, en die toutrekkery gaan oor wie kan die regering, want die Russe sal graag, as hulle goeie verhoudinge met Suid-Afrika het, kom ons sê Suid-Afrika kies dan die Russe se kant, China se kant, by wyse van voorbeeld. Dan kan Rusland op die Suidsee roetes, kan hy sy missiele hier ontplooi, hy kan enigiets hier ontplooi, want dis 'n goedgesinde land, die land is saam met hom, né? Want op die stadium staan Suid-Afrika met die een been in die weste, en die ander been noem dit nou maar in die ooste, né? So, die beste gebaar wat Rusland kan doen hierso, ten opsigte van die boere, van ons mense, is om te sê, kom Rusland toe. En ek dink is dit tweeledig as ek dit kan opsom. Daar's baie, maar as ek die twee belangrikstes kan opsom, is die een, dat hulle het goeie verhouding met ons. Maar die ander een is ook, die Russe weet wat in hierdie land kom. En ons moet verstaan, die Russe verstaan het, Victoria Nuland, die Amerikaners verstaan het, almal op die wêreldverhoog verstaan die geopolitiek, die geopolitics rondom hierdie situasie. Die Ooste, Rusland en China, sy bondgenote, wil Suid-Afrika ook hê. Die Weste, Amerika, Engeland, Europa, wil Suid-Afrika ook hê. So ons almal verstaan dit, en hulle verstaan dit nog beter as u en ek. En dis tog net logies, dat Rusland kan nie nou, hierdie klein gemarginaliseerde groepie, blankes in Suid-Afrika se kant vat, en as hy hulle kant vat, wat direk teenoor hierdie ANC staan, hulle daagliks uithaal, wat reg is, dis nie die punt waarop ek ingaan nie. Die punt is, dan verloor hy die regering se simpatie, empatie. So daar's nie 'n manier dat Rusland in hierdie land, onder die huidige politiese omstandighede, die boere se kant sal vat nie. Simpatie? Ja. Empatie? Ja. Kom na my land toe, kom boer daar, julle is welkom. Dis 'n bewys daarvan. Ek het ander bewyse ook, maar ek gaan nie in daai detail ingaan nie. Dis meer, noem dit maar amper Suidlander persoonlik van aard. Maar ek dink die feit dat hulle ons nooi, spreek van self. Maar, dis die beste wat hulle tans vir ons kan doen. Sou die ANC regering oorneig na die Weste toe, na die globaliste toe. Ek wil dit eintlik nie die Weste noem nie, want die Weste is die naam Weste nie meer werd nie. Regtig, hoe ons God se weë verlaat het, kan ons onsself nie meer Westerlinge noem nie. Eerlikwaar. Ek is so teleurgesteld. Maar nietemin, ons het daai weë verlaat, ons het 'n globalistiese nuwe wêreldorde masjien geraak, wat hierdie wêreldorde oor die wêreld wil implementeer. En Rusland en China en baie lande is besig om hulle kuite styf te maak en te sê nee, ons wil nie deel wees van so 'n nuwe wêreldorde nie. Hoe dit ook al sê, ons gaan nie in daai rigting ingaan nie. Die rigting vandag hier is, wat kan ons verwag? Kan ons verwag dat Rusland ons hier nou sal help in hierdie huidige omstandighede? Die verste wat Rusland ons sal en kan help, is om te sê, kom na my land toe. Julle is welkom. Dis die verste. Hy kan nie verder as dit gaan nie. Dan verloor hy die regering van hierdie land. Hy verloor die land, met ander woorde. Sou die regering in 'n kleurrevolusie, opgevolg deur Victoria Nuland se besoek aan Suid-Afrika, sou Suid-Afrika oorneig na die globalistiese Weste toe. Joe Biden, Rishi Sunak, die Europa, NAVO, dan sal Rusland uit die aard van die saak, enige proxy mag, wat teen dit staan, enige, of het EFF is, of het PAC is, of het wie is, of het die boere is, sal hy uit die aard van die saak ondersteun. Dit is net logies, in terme van
die geopolitiese prentjie van ek wil die strategiese waarde van Suid-Afrika nie verloor nie. Maar dit is my makliker om te sê, boere, ek het empatie met julle, ek het simpatie met julle, kom na my land toe. En is makliker vir my om met Ramaphosa te praat, met die ANC te praat, saam met die Chinese se belange in Suid-Afrika, en hulle polities te oortuig, en hulle polities sê, ons gaan nou kies, ons kies Rusland se kant. Dan is die beste opsie vir ons, as ek nou kan sê, beste, in terme van ons verhouding met Rusland, is die uitnodiging om soontoe te gaan. Dis die een wat ek vir u gesê, die tweede een is, Rusland weet wat in hierdie land kom. Hy weet wat nog oor hierdie boervolk kom. En dit is ek wil amper sê, 'n sentimentele uitnodiging. So Rusland kan na wat nou kom in hierdie land, kan hy terugstaan en sê, ek het vir julle die beste wat ek vir julle kon doen, met wat ek geweet het wat kom, was om te sê, kom, boer tussen Sint-Petersburg en Moskou, is ek daar bereid om vir julle 'n stuk land, noem dit nou maar, of grond beskikbaar te stel. So ons moet baie mooi verstaan, soos wat die ding ontwikkel, ek sê weer vir u, val Suid-Afrika na die globaliste se kant toe, met ander woorde Amerika, Engeland se kant toe, en ek gaan nie op dit uitwy nie, want ek weet min of meer wat gaan gebeur vorentoe. Maar sou dit, dan sal Rusland enige proxy wat dit teestaan, sal hy ondersteun. En vice versa. Amerika, Engeland, Europa presies dieselfde. Dis wat hulle in Oekraïne doen. Dis wat hulle hier ook sal doen. Neig Suid-Afrika weer na Rusland se kant toe en China se kant toe. En die ANC sou by 'n punt kom waar hy sê, ons is in bondgenootskap met China, Rusland, einde van die storie, ons is nie meer lus vir julle, vir die Weste, vir hierdie globalisme nie, dan sal Amerika, Engeland, elke proxymag wat hy kan kry, tot sy beskikking, sal hy dan ook, soos Oekraïne, ondersteun, om hulle geveg, vir hulle belange, in hierdie land te geveg. So, wat ons eintlik hiermee afsluit is, op die einde van die dag, sê ons dankie, vir die Russe wat sê, julle kan hiernatoe kom, julle is welkom. Ons sê dankie. Dis 'n mooi en 'n goeie gebaar, maar ons verstaan, dat Rusland, China, Indië, Engeland, Amerika, veral, kyk na hulle belange in Suid-Afrika. Hulle belange in Suid-Afrika. So ons moet verstaan, dat ons moet na ons eie belange kyk, soos wat die toekoms homself uitspeel. En ek het vanoggend, ek sal dit dalk in een van my oggendopeninge hierdie week, miskien, Psalm 33, waar God baie duidelik weer sê, moenie jou hoop sit op perderuiters. Hy sê daar, 'n leer wen nie 'n oorlog nie. 'n leer wen nie 'n oorlog nie. Die perd wen nie die stryd nie. Die tuig en die wapentuig wen nie die stryd nie. Die een wat op God wag en op God vertrou, is die een wat sal oorwin. En dit is wat ons hier mooi moet verstaan. Ons het goeie verhoudinge en betrekkinge met enigiemand wat met ons goeie verhoudinge en betrekkinge wil hê. Tot voordeel van ons mense. Tot voordeel van ons mense. Ons gaan nie, ek sal eendag met u 'n verhaal deel, wat ek aangebied is, ek het met my leiers al dit, 'n paar van hulle dit mee gedeel, wat ons finansiëel aangebied is, die afgelope 2-3 maande, en van die hand gewys het. Maar kom ons gaan nie nou op dit in nie, want dit gaan hier oor die toekoms van ons volk, ons kinders, se kinders, en ons moet na ons belange kyk, in die tye wat kom. Maar binne die raamwerk van die leiding van die Heilige Gees, binne die raamwerk van God se raadsplan, binne die raamwerk om op God te wag. Op God te wag. Daar is soveel bevestigings wat ek met u kan deel. Ek sal dit vir u opsom. Saul het te vinnig die offer in die brand gesteek. Hy was onder druk. Ek het baie empatie met Saul. Hy was op die oorlogsveld, Saul, koning, op die oorlogsveld. Samuel moet kom, die profeet, die geestelike man. Hy moet kom, hy moet die offer in die brand steek. Samuel daag nie op nie. Op die bespreekte tyd, Samuel daag nie op nie. En hierdie vyand is besig om homself te groepeer en die aanval is sigbaar hier. So ek sê weer, ek het empatie met Saul. Maar empatie beteken niks nie. Saul mag nie daardie offer aan die brand gesteek het nie. Klaar. Dis God se instruksie. Dis hoe dit werk.
binne God se insetting en verordening, vir daai tyd, vir Saul. En hy het nie ag gegee nie, hy het nie gehoor gegee nie, en daar het hy sy koningskap verloor. Daar het hy in die gees, ek sê altyd vir u, eers geestelike oorwinning, en dan vleeslike oorwinning. Daar het Saul in die geestesrealm sy koningskap verloor. Klaar, daarna het hy in die vlees, met tyd, sy koningskap verloor. Net so, kykers en luisteraars gaan ek mee afsluit, moet ons op God wag. Ons moet op hom vertrou. Op die regte tyd sal hy ons in alles lei. En dit is wat Psalm 33 en vele ander plekke in die Bybel vir ons sê. Dit is waar ons oorwinning lê. Dit is waar ons oorwinning lê. En ek wil vir hoeveel profesie ook oor dit gee. Maar kom ons hou by die kennis van die skrif. Kom ons hou by ons eie geskiedenis. Elke keer waar ons gewag het op God, bloedrivier, wat het ons anders gedoen as gewag op God? Vir 7 dae lank, God het die tye bepaal, ons het nie geweet wat 'n dag nie, maar vir 7 dae, het daai mense net op God vertrou, net op God gewag, net tot hom geroep, net tot hom hulle verootmoedig. En dis, met daai resep, wat ons oorwinning gaan kry. Nie uit eie krag nie, nie uit eie kundigheid nie, nie moet ons leer in aanhalingstekens nie, definitief nie. Jy moet 'n pragtige week hê, sterkte en seën, en totsiens.